Nana! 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 Wat is het, Brittany? Hoe lijkt het? Lijkt het recht? Ik hou van het, mijn zuster. Je lijkt baie mooi. Maar wanneer gaan jij dan? Dankie, mijn Nana. Mijn boyfriend zijn vriend nou een house party. En het gezellig gaan we nou komen halen. Oeh, dit klinkt lekker. Ik hoop ik zal het genieten. Want ik heb het nog eens bij je nodig. Nou, kom lijkt je dan zo? Pas maar net. Hier is niks. Brittany, Nana. ik kan zien iets pla jou. En soos het vir my lyk, overthink jy. Dit is nie 'n goeie ding om so te overthink nie, want dit kan lei na depressie. Die ding is, ik heb jou al gevraagd. Maar ik wil niet oor en oor diezelfde ding vragen nie. Want ik is bang ik zal jou later irriteren en kwaad maken. My suster, is dit nou alweer dit? Ek het jou gesê, laat dit gaan. Dit is niet zo makkelijk niet. Ik zoek antwoorden. En hier is maanden oorleden. Hoe zal ik nou ooit weten wie mijn pa is? Jij was mos hier toe geboren. Weet je niet dat wie mijn pa is niet? Jong, ek was klein geweest toe jy gebore het. Hoe moet ek onthou? Dat is hoekom ik gezegd los dit. Jou mense soek jou. Hallo Brittany, hallo Joanne. Daar zijn we. Gaan we jullie? Hallo julle. Hallo Jelle. Mijn skat is je gereed. Ja, ik is gereed. Brittany, is die nou jou nuwe boyfriend? Hoe vraag je me zo? Je is misschien mijn man niet. Hoekom vraag je dan zo? Wat heb ik verkeerd gedaan? En hoekom kijk je me zo op en af? Dink jy, ek weet nie wat jy en Kot nie gedoen het nie. Jy wil seker dieselfde aan my suster doen. Brittany, kom eens loop. Ik heb toch geen lust voor die goeders hier. Wat se loop? Die is my suster die. Dink jy gaan my suster ook swanger maak, seep koop en gly? Is het waar wat Joanne zei? Heb je het reden gedaan? Mijn skat, je weet niet waarvan je zuster praat. Weet je wat? Ik is al moe voor Joanne's houdings. Kom eens loop. Brittany, los my! Los mij! Hoekom trek je zo op? Ek wens jy kon verstaan. Brandon, ik denk je maar liever gaan. Van dis hoe ik mijn zuster ken. Nana, wat is fout?
Praat met my. Ek wil hê ek moet dieselfde ding oorkom wat ek oorgekom het nie. Waarvan praat jy, Nana? Ek wil nie ek moet dieselfde fout maak wat ek gemaak het nie. Wat 'n fout het jy gemaak? Ek het kind gekry op 'n jong ouderdom. Maar Nana, jy is dan nie 'n kind nie. Hoekom vra jy my so? Jy's mos nie my ma nie. Britney, jy is my kind. Maar hoe so? Jy is dan my suster. Ek verstaan nie. Ek was maar net 14 jaar oud toe ek vir jou gekry het. Toe ma besluit het dat ma vir jou gaan vat as haar eie kind. So jy is my ma en nie my suster nie. Ma het dit so gedoen om vir my te beskerm. So dit beteken jy weet wie my pa is. Ja.